Gees so. Jakobus 2 verse 8 en 9 sê: As julle wel die koninklike wet vervul volgens die skrif, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, doen julle goed. As julle egter mense volgens hulle uiterlike beoordeel, doen julle sonde en word julle deur die wet as oortreders aan die kaak gestel. Die kwessie van bedelaars en haweloses is moeilik, maar ons het 'n opdrag om te gee en wil ook gee ter wille van Jesus. Ons moet dit egter reg doen. Die volgende kan help. Hou 'n geldjie in die motor gereed. Ondersteun eerder parkeerwagte as bedelaars. Hulle wil immers werk en werk inderdaad lang ure. Soos gesê, kan jy ook kos, klere, komberse of kupons gee, veral in twyfelagtige gevalle. Besluit om vriendelik te wees, nie lelik of onbeskof nie. Dit kos jou niks. As jy nie kan of wil gee nie, kyk die persoon vriendelik in die oë en sê baie dankie of nee dankie, of sê as jy nie geld het nie. Gee ook die evangelie, bemoedig iemand in die Here, wys hulle op God, heg 'n traktaatjie aan 'n eetdingetjie of bid vir hulle in jou motor. Uiteindelik gaan dit alles oor die Here. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om reg te gee en om met die regte hart te gee. Amen. Die Here seën jou.